Vanaf einde Oktober 1837 het Piet Retief se trekgeselskap stukgewys met die olifiershoekpas die Drakensberg gaan uitrek. Hulle trek teen 'n berghelling uit langs die oude bergspruit totdat hulle hoog teen die berg 'n fontein bereik. Trekgeselskap span hier uit en hulle noem die berg Kerkenberg. My forefathers are buildings in the sand. They left 1,000 ruins across the land. I love them deep like salt. They feel bitter on my skin. I believe in pleasure. They believe in sin. Listen to the crying in the street. All the lonely people that you meet. Children of the trench coat like rats in a trap, but the little ones are dancing to the jukebox rap. Nou Piet Retief en sy trekgeselskap vertrek in Februarie 1837 uit die Kaapkolonie. Die trek noord tot by Taboenoesho, naby Bloemfontein, langs die Caledonrivier. Het verder getrek verby die suidepunt van die Sterkfonteindam en tydens Piet Retief se besoek aan Dingaan, saam met Reverend Owen, het die voortrekkers hier by Kerkenberg uitgekamp. Erasmus Smit, die predikant, het dit so genoem want dit het hom aan 'n plek van aanbidding laat dink. Hierdie was vir die geselskap 'n plek van hoop en afwagting, uitsig en drome. Op Piet Retief se 57ste verjaarsdag, 12 November 1837, skryf sy dogter Deborah, wat 22 jaar oud was op daardie stadium, haar pa se naam op die sandsteen in groen ossewaalverf. By die voortrekker monument is 'n vriespaneel wat hierdie oomblik uitbeeld. Dit word ook uitgebeeld in die trekroete tuin in die by die voortrekker monument. Piet Retief-klip is in 1937 as nasionale monument verklaar. Nou die ander name wat op die rots voorkom is die van die Bethlehemse Kommando wat op 10 Oktober 1899 met die uitbreek van die Anglo-Boereoorlog die Olifiershoekpas beset het. 'N glaskas is later aangebring om die geskryf teen die natuurlike elemente te beskerm. Moenie 1937 eeufeesvieringe is 'n gedenkplaat deur Deborah se kleindogter aangebring. 1986 is 'n Engelse weergawe van hierdie plaat ook aangebring. Piet Retief geselskap het tot 13 November 1837 by Kerkenberg vertoef en toe reg oos getrek tot op die rand van die Drakensberg. Hier het hulle die nuus gekry dat die onderhandelinge met Dingaan suksesvol was. Die plek word genoem Blyde Vooruitsig, omdat die voortrekkers 'n blye vooruitsig op die toekoms gehad het. Op 14 November 1837 om 8:00 die oggend begin die voortrekkers die berg af te trek. 'N rowwe pad is gebou deur die mans en vandag kan nog steeds gesien word waar die kalkbeenbaans die berg af is. Volgens Erasmus Smit kon hom net 18 waans daardie dag van die berg af kry.
van almal het net een bal van weer jy prins hoe omgeslaan. Die volgende paar weke kamp die voortrekkers op verskillende plekke uit, insluitend Bloukrans, waar hulle 4 maande later deur die Zulus aangeval word een aand. In Februarie, nadat Piet Retief en 60 ander manne ook by Dingaanse kraal uitgemoor is. Piet Retief-pas is in 1977 tot die nationale monument verklaar en die 8 kilometer route is met wit gekalkte klippe afgebalken. Die kalk het al met jare afgewas, maar die klippe wat as balkens gebruik word, kan nog steeds gesien word vandag. Meer as 60 waans van die voortrekkers het van hierdie pas gebruik gemaak om in Natal in te trek. En sluit die geselskap in van Piet Eys en ook Gert Marits. Daar is omtrent 3 of 4 passe teen die berg wat die voortrekkers gebruik het. 'N klipstapel monument in die vorm van 'n waarwiel is ook opgerig met die eeuwfeestvieringe in 1937. Hierdie is 'n groeiende monument en elke jaar word nog 'n laagie klippe opgepak deur die Afrikaners wat gelofte dag hier kom herdenk. In die middel is 'n bronsplaat met die gelofte daarop, wat noordwaarts in die rigting van Bloedrivier kyk. Daar is ook altyd 'n fakkel in die middel met feestvieringe. Met die simboliese ossewaartrek in 1938, om die 100 jaar van die ossewaartrek te herdenk, het daar 'n klomp waans van oral sal vertrek, om uiteindelik by die hoeksteenlegging van die voortrekker monument te eindig. Op die routes is by talle klein dorpies en geskiedkundige plekke gestop om monumentjies te bou, klipstapels te pak en waarwiele in sement te verewig. Hier by Blyde Vooruitsig het 2 waans aangedoen op 8 November 1938, die Piet Retief-wa en die Vrouemoed. Nou hierdie klipstapel is opgerig op die plek waar die pas die berg af begin. 'N aanhaling uit een van Eugene Marais se gedigte, Die Smid, verskyn op die klipstapel. Dit lees as volg: Al met die sonpad mee, tot waar hy opkom uit die see, die trekker en sy waar. Nou is werklik 'n belewenis om hier te wees en op dieselfde plek te wees waar ons voorouers 'n nuwe lewe aangedurf het, op soek na vryheid en eie grond. Min het hulle geweet, nadat hulle onderhandel het met die Zulus, dat hulle gaan uitgemoor word 4 maande later by Dingaanse kraal en Bloukrans. Ons het soveel te dank aan die voortrekkers en die moed wat hulle gehad het, die volhardheid en die geloof in God. Ek wil julle almal aanspoor wat naby is om gelofte dag hier te kom vier. Kom sit jou klip op die stapel en kom ons kyk hoe groot ons hierdie groeiende monument kan bou. As hier is, sal Jan ook die Kalfvoetvrou monument kan sien wat Piet Retief-pas staan. Ja, ek het al 'n episode daaroor gedoen. Jy sal dit onder my video's kan kry op my kanaal. Daar's ook 'n hele ander paar video's oor ons geskiedenis en monumente. Is dan nie van die beste video's nie, maar asseblief gaan check dit uit. Gee dit 'n like, subscribe, deel dit met vriende en familie. Ek sal dit baie waardeer. Baie dankie vir jou tyd. Ek hoop jy het dit interessant gevind. Ek gaan 'n bietjie surrender reel toe ook môre. En as jy nie weet wat dit behels nie, moet jy verseker my volgende video uitcheck. Ek sien vir julle daar.